I could never thank you more than enough for what you have done for me. I could never thank you more than enough for all you have done for me. Jesus, I could never thank you more than enough for what you have done for me. You came, you came for someone like me and love me as I am. You came for someone like me and love me as I am. I could never thank you more than enough for what you have done for me. I could never thank you more than enough for what you have done for me. Jesus, I could never thank you more than enough for what you have done for me. Kom regter van die aarde, Here God wat onreg straf. U wat onreg straf, verskyn tog. Kom regter van die aarde, reken af met die mense wat hulle teen U verhef. Hoe lank, Here, hoe lank sal goddeloses hulle nog verlustig in die leed van ander mense? Hulle kook oor van vermetelheid. Almal wat onreg doen, spog daarmee. Hulle vertrap U volk, Here. Hulle verdruk die volk wat aan U behoort. Hulle vermoor weduwees en vreemdelinge. Hulle maak weeskinders dood. En dank die Here sien dit nie. Die God van Jakob merk dit nie. Hulle dink die Here sien dit nie. En hulle dink die God van Jakob merk dit nie, maar die Here sien. Die Here sien alles. Gebruik tog julle verstand, julle wat so dom optree onder die volk, julle dwaase. Wanneer wil julle dan verstandig word? Sou hy wat vir ons ore gemaak het, self nie kan hoor nie? Sou hy wat vir ons oë gemaak het, nie kan sien nie? Die Here sien jou, die Here sien jou, die Here hou die regverdige en die onregverdige dop. So jy wat dalk dink, jy kan net maak soos jy wil en die Here sien jou nie. Die Here sien jou, die Here hou vir my dop en die Here hou vir jou dop. Die Here sien die regverdige en die Here sien die onregverdige. Een of ander tyd gaan die Here jou straf. Sou hy wat die nasies opvoed nie ook straf nie? Sou hy wat die mensdom onderrig self niks weet nie? Die Here ken die gedagtes van die mens. Hy weet dit beteken niks. Dit gaan goed met die mens wat deur U opgevoed word, Here, vir wie U onderrig in U woord. Dit gaan goed met die mens wat deur die Here opgevoed word. Vir wie die Here onderrig in sy woord en vir wie u rus gee na tye van teëspoed. So teëspoed sal daar ook altyd wees, nie net voorspoed nie, maar ook teëspoed. Maar die Here gee altyd rus vir die wat hom dien en wat deur hom opgevoed word, vir wie hy onderrig in sy woord, gee hy rus na tye van teëspoed. Maar vir die goddelose word die graf reeds gegrawe. Vir die goddelose word die graf reeds gegrawe. Die Here verstoot nie sy volk nie. Die volk wat aan hom behoort, hy laat hy nie in die steek nie. Die Here verstoot nie sy volk nie. Die volk wat aan hom behoort, laat hy nie in die steek nie. Die regspraak sal weer regverdig wees. Alle opregtes sal hulle daaraan kan hou. Alle opregtes sal hulle daaraan kan hou. Die regspraak sal weer regverdig wees. Wie staan by my teen die wat my leed aandoen? Wie is my regter? Jesus. Dis hy wat by my staan teen die wat dink hulle kan my leed aandoen. Wie help my teen mense wat my veronreg? Dis Jesus wat my help teen mense wat dink hulle kan my veronreg. So as jy teen my kom, onthou jy kom teen Jesus. Jy kom teen iemand wat meer as 'n mens is, want God is meer as 'n mens. So wanneer die Here jou straf een of ander tyd, dink maar terug. Ja, nee. Aan wat jy aan ander gedoen het, want die Here is my regter. En as jy teen my kom, kom jy teen die Here. So, don't be shocked wanneer die Here jou straf neem. Want dit is die Here wat my bystaan teen die wat my leed aandoen. Dit is die Here wie my help teen mense wat my veronreg. Want God is meer as 'n mens en God is groter as enige boosheid. As die Here my nie gehelp het nie, was die stilte van die graf seker al my tuiste. Maar die Here het my nog elke keer gehelp. Toe ek gedink het my voete gly, het u troue liefde my regop gehou. Here, toe ek met baie onrus in my binneste sit, het u vertroosting my tot rus gebring. U duld geen korrupsie in die regspraak nie. Geen mens wat teen u gebod in ellende veroorsaak nie. Hulle span saam teen die regverdige. Hulle veroordeel onskuldige mense tot die dood. Maar vir my is die Here 'n veilige vesting. My God is die rots waar ek kan skuil. My God wat die hemel en aarde gemaak het. Hy is vir my 'n veilige vesting. Die Here is die rots waar ek kan skuil. Hy sal hulle laat boet vir hulle dade. Die Here sal hulle laat boet vir hulle dade. Hy sal hulle verdelg oor hulle boosheid. Die Here ons God sal hulle verdelg. Kom regter van die aarde. As jy dink niemand sien jou nie, terwyl jy sulke bose plannetjies maak teenoor ander, die Here sien jou. Die Here het gesterf aan die kruis, maar die Here het opgestaan en die Here leef nou. So die Here sien jou. Jy wat bose planne maak en bose dinge doen teenoor mense. Die regter van die aarde kom terug. Jesus gaan terugkom een of ander tyd. En jy moet gereed wees. Julle wat so boos is teenoor ander mense. Die regter van die aarde kom terug. Hy jou en wag vir my toe hy daar en betaal hy wat wonder liefde sodat hy kan vry. Dat breek sy hart vir jou.